Kom ons praat 'n bietjie oor die Mekaar gemeente. Die wese en die aard van die kerk word baie mooi beskryf in die Nuwe Testament. Ons het verskillende beelde wat gebruik word, maar daar's drie primêre beelde. Eerstens, ons is die liggaam van Jesus, wat beteken elkeen van ons is 'n deel van hierdie liggaam. Tweedens, ons is 'n huisgesin, so daar's paas en daar's kinders en daar's volwassenes en ons is almal deel van hierdie huisgesin. En dan is ons ook die tempel, want die Heilige Gees bly in ons. Maar daar's eintlik baie ander beelde wat ook die kerk beskryf. Soos byvoorbeeld in 1 Petrus 2 vers 10 word daar gesê ons is die volk van God. Ons is almal kinders van Abraham. 2 Korintiërs 11 vers 2 sê ons is die bruid. In 1 Petrus 5 vers 10 praat van die kudde. Ons is die heilige kudde. 2 Timoteus 2 vers 4 sê ons is soldate in diens van God. En dan Titus 3 vers 7 sê ons is mede-erfgename. Nou al hierdie beelde het een ding in gemeen en dit is saam en mekaar. Ons doen dit nie op ons eie nie. Daar is nie iets soos 'n Lone Ranger Christen of 'n Lucky Luke Christen of die 007 Christen wat hy's op hierdie missie en hy gaan doen 'n ding op sy eie en dan kom hy terug as oorwinnaar nie. Dis nie hoe God dit bedoel het nie en dis nie hoe Jesus die kerk saamgestel het nie. Die kerk is juis so saamgestel dat ons mekaar nodig het. My mentor Dominee Jakob Marie het altyd gesê, daar's twee tipes gemeentes. Die mekaar gemeente en die deurmekaar gemeente. En ons moet werklik 'n mekaar gemeente wees wat ons uitkyk vir mekaar en vir mekaar sorg.